baie welkom by Glow Online. Ek is so bly jy het weer gou vinnig in die middel van die week ingeskakel. Vandag wil ek jou wys hoe om 'n boot uit papier te maak. So pos gou hierdie video, kry vir my papier, gom, skêr, uitdraaikruit of 'n koutjie en dan gaan ons nou verder. Het was my so lekker om vandag saam met jou te kuier. Ek hoop jy geniet hierdie oulike boot wat ons gemaak het. Geniet jou dag en ek sien jou volgende keer.